'N Elektrochemiese sel word onder standaardtoestande opgestel. Die selnotasie vir die sel word hieronder gegee. Die sel word nou in 'n stroombaan geskakel. Watter grafiek is die beste voorstelling van die konsentrasies van die elektrolyte na 'n lang tyd? Die korrekte antwoord is C. Jy kan tabel 4 gebruik, maar aangesien die selnotasie reeds gegee is, is die inligting reeds beskikbaar. Onthou, 'n selnotasie begin met die anode, dan die soutbrug en dan die katode. So magnesium word by die anode geoksideer tot magnesiumkatione. Daar is dus 'n toename in magnesiumione soos wat die tyd aangaan. Net so sien ons dat loodkatione word gereduseer by die katode tot lood. Hier gaan ons dus 'n afname in loodione ervaar. So as ons na ons grafiek kyk, moet daar 'n toename wees in magnesiumione en 'n afname wees in loodione. A wys vir ons dat die lood en die magnesiumionkonsentrasie konstant bly. Met ander woorde, A is verkeerd. En dan in B se geval sien ons 'n toename in loodione en 'n afname in magnesiumione. Dis verkeerd om, so B is verkeerd. Dis dus tussen C en D. So beide C en D wys 'n toename in magnesiumione en 'n afname in loodione. Dit is dus korrek. Maar as jy dink aan reaksietempo, dan weet jy aanvanklik het ons 'n hoë konsentrasie, daar's aanvanklik 'n hoë reaksietempo, maar dan oor tyd neem die ione af, byvoorbeeld in die geval van lood, en daar is 'n afplatting wat plaasvind. En ons sien hierdie afplatting by C. Met ander woorde, die korrekte antwoord is C. By D sien ons dat byvoorbeeld die magnesiumione aanhou en aanhou en aanhou toeneem en dit is onrealisties. So die korrekte antwoord is C.